Onsin of joune of myne nie. Daardie plaas se gemeenskap. Lukas kyk na die opvoeding van kinders, van die families, met al haar. Sonder Lukas is daar niks nie. Hy is net jou pa, he. Hy kon altyd voorspel wanneer om te plant. Ja, hy was byna altyd reg geweest. Nee, nie byna nie. Sal's raar. Lukas, het al iets gebeur? Het niks gebeur. Hier is ingeskakel op Klankkoerant oggenduitgawe op Radio Pretoria en ons het pas verneem van nog 'n plaasmoord en volgens die jongste inligting is die polisie op pad na die plaas. Ja, die inligting wat ons gekry het is dat ons hier op 30 plaasmoorde hierdie jaar gesien is of so. Ons trek nou eers by September en dis net in hierdie area. Dis in dit en al die moorde. Wys my iemand wat vandag nog wil boer. Elke keer is haar een boer vermoor. Ons sterf haar iets in ons binnenste. Vra vir enige plaaswerker hier, maar die inpak van net een plaaswoord op hulle is. Klein bietjie taal. Dis hy wel nie meer een kwestie van beroof of diefstal nie. Dis uiteraard moord. Klein bietjie godsdienst. Ek en jy gaan nog hier boer tot hulle by daar die grond afsak. Klein bietjie geskiedenis. Uiteindelik een klein bietjie van ons is. En als bitter min van ons weer.